Sandra Prinsloo. Ek is Carly. En ek is Helene. En saam is ons Carly en Helene van Muskiet. Dis in die bostyd en die hele land is op pad Laeveld toe om saam met ons te kom feesvier. Ons het vandag gaan kyk wat so lank op die feesterrein aangaan. Maar voor ons by vandag uitkom, vertel ons julle meer van gister se vertoning. Die Waarsher, 'n toneelstuk van Barry van Rensburg, word hoogs aangeskryf deur taalkenners en is propvol lewenslesse. Maak seker dat jy en jou gesin by die toneelstuk uitkom. Het jy al middagete gehad? Ons het die tannies van die VLI gaan besoek en kyk. Daar is koeksusters, cupcakes en natuurlik lekker koffie. Kyk hoe het ons met hulle gaan gesels. Hallo Laevelders, ek is Carly van Laevelder en ek is hier saam met Annie Kumare van die VLI. En baie welkom by Muskiet. Ag, baie dankie. Baie dankie. Welkom vir julle hier by Ja, ons. juffie, baie dankie. Nou vertel ons bietjie meer. Weet wat doen julle? Van waar af is julle? Want ons is van Delta. Ons is die PLI hierdie tak. Ons werk liefdadigheid. Ons het borge. Ons kan dit nie ons eie doen nie. Ja, ons is afhanklik van borge. Julle kan sien hierso wie is ons borge. O ja. En ons verkoop koffie en allerlei lekkernye. Lekker nou, jy kyk net hoe lekker lyk hierdie. Kyk hoe lekker lyk hierdie self gemaak. Ja. Mangoes. Daar's koeksusters met 'n skop. So O ja? dit is baie saak as jy daarvan dit O, ek sien hier is die koeksusters sommer in 'n shooterglas. Ja. So, as jy kan dit ons het dit jy kan 'n brandewyn daarin kry, dan sit 'n klipsuster. O, 'n klips. Met 'n klippie daar. O, lekker. En dan eet jy dit sommer so. Of as jy vrou is, jy hou nie van 'n klippie nie, dan kan jy 'n bietjie amarula daarin kry. Of 'n kalooitjie net wat jy wil hê. Hey, jammels en Annetjie, het jy al enetjie gehad? Nee, kyk, dit is hoe later vader ek moet nog O! Okay, Annetjie, nou baie sterkte, maar ons gaan vir julle sien hier by in die bos. Baie dankie, julle kan vir ons kom kyk net wanneer julle wil. Oh, great. Dankie julle. Ons het ook by twee jong dogters 'n draai gemaak wat alreeds hulle hele Julie maand se sakgeld uitgegee het, nêrens anders nie as by die Bosmall. Hallo Muskiet, ek is Carly van Laevelder en ek is saam met Monja en Isel. Ek het hulle so pas raak geloop. Dalk is warm. Ja, baie. Ek sê jy het hulle 'n kortbroek aan en jy gaan verseker môre met 'n kortbroek kom. Ja, definitief. Right, en ek sien julle het klaar geshop. Ja, Wat het julle nog gekoop? kos. Baie kos. Wat het julle gehad? Baie artikel. Great stuff. Nou wat dink jy, wat gaan jy uittoets Ek is Sharonay. wat die kos betref? Baie dankie. Ek is Snelkyk. hier by die En jy? Ja, selfde. O, okay, nee maar goed, julle. Baie dankie dat julle my met ons gestel het. Wys vir ons in die bos, I love you. Ons hou hier regtig stil en kyk wat As jy dink jou kind is die volgende Albert Einstein, is hierdie een beslis vir jou kind. Bring hom vanmiddag 5 uur apies in die bos toe. Hulle maak aquariums en onthou, dit is verniet. Maak seker dat jy nie vanaand se huisgenoot afskopkonsert misloop nie. Van die beste Suid-Afrikaanse kunstenaars gaan daar wees. En dit is Helene hoekom ek jou Sandra Prinsloo wil wees. Waarvan praat jy, Sandra? Kom ek vertel jou meer. Sy naam is Gustav Kemp in Binnelander. Nou sy regte naam is Stefan Ludik en hy sing in Elvis se seun. En een van sy liedjies is Kan ek jou Sandra Prinsloo wees? So nie net maak hy jou lam met sy ongelooflike hot lyfie nie, maar sy stem is iets om van mal te raak. As jy nou klaar herstel het van jou hartklopings, kan jy definitief kom kyk na Bobby van Jaarsveld, Dewald Wasserval, Die Heuwels Fantasties, Adam, Jack de Priester, Joshua na die Reën, Guppy en nie Michael Jackson nie, amper Manny Jackson. Dit sou nou vir jou 'n ding gewees het. En dan julle Joshua na die Reën wat ook vanaand op die hoofverhoog gaan wees, het vir ons in die bos se teken I love you gewys. Geniet hom. En oh shit, I forgot about the blobs van Hallo, ek is Joshua na die Reën en hierdie is my gitaarspeler of net vriend. Wat is jou naam? My naam is Heinie. In die buurt. Berner. Hannie Berner en ons is vanaand op die Hoofverhoog. En vir die eerste keer word die dowe gemeenskap, wat noem mens dit? Daar word vir hulle soos gecater. En die sign fellow, in die bos sign fellow. Hallo in die bos. Lekker. Die blaps van ons dag is Jonathan. Nou kyk, die mannetjie staan bekend as Jonathan van Radio Raps. Hy is middag 5 uur in die Boma Kuierteater. Ons sou vreeslik graag 'n onderhoud met hom gedoen het, maar kan julle glo, hy vra vir ons in ruiling vir die video soek hy advertensiespasie. Kunstenaar staan tou om in Muskiet te verskyn. Sien jou môre.